Dis Anton Goossens met Blommetjie gedenk aan my. Was nou nie die Blommetjie gedenk aan my van die Klein Karoo af nie. Dis 'n Mal Marlyn van die Mielie FM span af. Mama Madeleine. Mama, Mama Millie Madeleine. Madeleine. Wat elke oggend beter gemaak het. So, daai sê goed waarmee jy opgekom het partykeer in die oggende. Ja, maar dit was jou invloed, nê? Nee, Dit ek het was niks jou daarmee te invloed. doen gehad nie. Dit was nie Dis jou ek nie. gesiggie wat daar agter is. Vertel my Marlyn, Mielie FM, wat sal jy onthou? Jogg, dis baie moeilik om net een ding te sê van Mielie FM. Mielie FM was nie net 'n werk nie, dit was al 'n identiteit van ons. So ja, die malligheid het gebring. Ek sê altyd ek het myself hier kom vind hier by Mielie FM. Jy weet jy, ja, dis daar is nie net een ding waarvan jy kan kies nie. Ek dink die gordyne staan vir my baie uit en die eerste keer toe ek op hierdie stoel sit 'n jaar en 'n half terug en jy het vir my, oh, ons was hier vir training en jy het vir my gesê, is jy reg? En daar's ek op die lug. En jy het my lekker in die diep kant ingegooi daar. Maar glo my, swem het jy geswem? Ek het Swem het jy geswem. geswem? Ek het nie 'n keuse gehad nie. Jy het nie eens my 'n floatie gegooi nie. En onthou jy al die mal goed wat ons in die begin aangevang het? Dis daai nostalgie chats van jou, my en jou en Eben. Dit was net something else geweest. En definitief daai ek gaan 'n kwinkslaaf van jou mis. Veral wat ons nou net gepraat oor skalkse eiers, maar ek weet jy wat gaande was oor skalkse eiers en 'n paar ander goeters wat jy net hier uit die bloute uit. Dit maak nie saak. Ek was nou nie vreeslik, ek was nie gaande oor skalkse eiers nie. Dankie vir daai ene. Ons het net ja, hy het deurgeloop hier so die afgelope jaar, maar en dan wil ek ook net vreeslik baie dankie sê vir elke kollega wat ek hier gehad het. Hulle was en sal altyd my Mielie familie bly. Elke kliënt wat op ons pad gekom het, elke deur wat vir ons oopgemaak het. Dit's nie die laaste wat julle van ons almal hoor nie. Nee, wat verseker nie. Jy kan nie hierdie mielie doodmaak nie. Ah, nee, hier's 'n malligheid wat hier ontstaan wat geen mens kan verstaan nie. Nou Marlene wat vir ons gevra het vir John Farnham se You're the Voice, het jy 'n spesiale betekenis agter hierdie liedjie? Ag man, is actually my en my pa se liedjie. Sodra hy op die radio speel, nog vandat ons klein is, dan het hy vir my gesê, "Kom ons sing gou hierdie liedjie saam," of toe ons nou uitmekaar uit gebly het ook, ek weet nie, jy het nou getroud en wat en as hy op die radio speel, dan bel ek hom en sê ek van, "Pa, sit aan hierdie stasie," of ek hou my foon daar naby. So ja, John Farnham het nogal vir my 'n groot radio liefde. Ja, sê. Marlene, ek sê weer baie dankie, jy's 'n yster. Ons gaan nou al die malligheid wat ons op die Get Up and Go show, ons gaan almal hier saam in die ateljee indruk. En dit gaan 'n interessante ene word. So moenie ver gaan nie. Bly ingeskakel op Mielie FM, is kos vir jou ore.